Ek is Kelvino Kloete. Ek is van Wensig. Ek is 24 jaar oud. En ek is doen sport. Ek is 'n blade runner, die enigste blade runner in die Noord-Kaap. En soos julle kan sien, ek het 'n blade en ek het my bene verloor op 6 jaar. Op 9 jaar oud ek het soos enige kind ek het gespeel en ek het later het ek geval en doet my enkel gebreek. En ek het later dit het so sleg gebreek dat ek afgesit is geamputeer want ek het infeksie gekry. Dus word ek op 9 jaar oud word dit afgesit. Wat ek nog 9 jaar oud gewees het, was ek soos enige kind gewees het. Saam met die tydje was ek op skool gewees en ons het gespeel, ons het fiets gery en ek het alles gedoen saam met my vriende, saam met my neefs. En op skool het ek ook saam met hulle gespeel en ek was in matriek gewees. Ek wil altyd gehardloop het en ek was in matriek gewees. Het ek die film gekyk van 'n Suid-Afrikaner, Nick. Hy het die arm, hy het ook die bene nie. En dit het my geïnspireer om te hardloop. Om te begin oefen. En ek kan mooi onthou, dit was op 'n dinsdag gewees wat is die film gekyk het en by die skool. En ek het daardie besluit dit en gebesef dat ek het 'n boodskap by hom gekry en ek my gestremdheid sal my nie onderkry nie en ek het daardie besluit dat ek wil sport doen en ek het huis toe gegaan en ek het my kurk in reg maak en ek het begin oefen. En net so 'n tydjie daarna toe ek weer op 'n aand toe ek weer nuus gekyk en ek het gesien dat vir Oscar en ek het daai tyd op daai stadium moet ek geweet dat 'n mens eintlik die blyd noem maar blyd hee. En ek het aan myself gesê daai aand voor die TV dat ek wil ook so blyd hee. En hy het my ook gemotiveer want ek het gesien hoe vinnig hy hardloop en ek het besluit dat ja, ek wil ook so hardloop en ek wil beter hardloop as dit. Ja. Toe ek nou vir Oscar mis nou sien hardloop en so en ek sien dat hy mis nou in die moorsaak is, hy bly nog steeds my rolmodel want soos ek gesê het, hy het my gemotiveer. Hy het vir my gemotiveer in 'n wy dat ek moet dat alles jou gestremd het. Jy kan iets doen en ek het gebesef dat die Here het my talent gegee wat ek moet gebruik. So ek moet dit gebruik en hier in ons hier waar ek is van Springbok, daar is baie kinders wat opkyk na my toe. Want ek hardloop en hulle wil ook 'n goeie atleet wees en dis hoekom ja. Ek voel hartseer want hy is ook 'n goeie mens en ons almal maak foute en ja, maar dit wat hy gedoen het, moet hy voor straf kry want ons almal is perfek hier so ja. As hy moet gevonnis word, hy moet net dit verdien en dat 'n mens moet besef dat die lewe gaan aan, 'n mens moet nie terug sit en jouself verjammer nie. Ja. Ja, want ek doen baie motivation speak by skole en by kerke en baie van ons departemente hier in Springbok vra my altyd so om motiveringspraatjie te doen, meer te vertel van my sport en my uitdagings en so aan, ja. Daar is baie mense wat my elke dag nog voorkeer en sê ek moet aangaan met wat ek doen en daar is baie ouers wat ook hulle se kinders wil hê wat moet saam met my oefen en so. En ja, in Springbok is baie uitdagings ook vir my om vorentoe te gaan. Maar soos nummer 1, in Springbok self is hierdie 'n tartingbaan en soos ek sê, ek is die enigste blade runner in Springbok en is altyd moeilik om te oefen. Want en die ander uitdaging is ook dat as ek moet na 'n kompetisie toe gaan, dan is altyd dis die uitdaging dat ek moet by 'n tartingbaan uitkom waar ek kan oefen en as ek moet uitgaan na kompetisies toe, is dit altyd finansiële probleem en dan sponsors, ek kry baie min sponsors om my te help. So byvoorbeeld ek moet my stekkies en allerlei tipe toerusting uit, maar ek sukkel met dit baie. Ek wil
in my klas, my trainer. Ek het altyd gedroom dat ek wil records opsit. En ek wil altyd eendag wil ek ook ander kinders help wat minder bevoorreg is as ek. En ek wil ook eendag soos in 'n gym opmaak en dan wil ek kinders help en na skole toe gaan en ek wil net mense help want ek is hier iemand gemotiveer en dis hoekom ek wil ander mense ook help. En ek wil Paralympics hardloop eendag en ja, en ek wil nuwe rekers opsit in my dinge in my klas waar ek nou op die stadium hardloop. Op die oomblik, ek bly by my auntie. My al twee ouers is nou oorlede. En ek het broers en susters. My susters is nou nog op school en ja, en ek het nog 'n oudste suster ook, maar sy is nou nie by ons nie, maar my auntie was die persoon wat my groot gemaak het van kleins af. Ek het altyd saam met my auntie gegaan waar my auntie gaan bly het en so ja. Sy op die oomblik, sy werk ook, sy is ook werkloos op die oomblik. Sy het ook haar een been is bietjie korter en langer sy ander. Sy is ook nou, sy is nou ook verklaar, sy kan nie meer werk en so aan, ja. My ouers het, my een ouer het reumatiek gehad en die ander een het kanker gehad. Ek was in matriek gewees. Ek was 18, 19, ja. My pa het kanker gehad. Ek was 2014. Ek het gehaal op hart, ek het met die kerke gehardloop. En toe het mense van Bloemfontein het my gebenader toe ek elke jaar word daar gehardloop in Bloemfontein proewe. So die jaar gaan ek weer proewe gaan hardloop om vorig jaar nationals te hardloop. En ek het gehardloop met die kerk en toe Boudekom en Nike en Ozer die company self het my gesponsor. Maar ek sê Bloemfonteinse mense, mense die Noord-Kaapse mense wat my die prothese en die blyd gegeven, maar ek sleep Bloemfonteinse mense. En daar is 'n dokter ook wat daar is, wat my prothesis en my blyd doen. So sê nou, my blyd kom miskien iets oor of my prothese kom iets oor en dan moet ek sleep weer Bloemfontein toe gaan, waar hier is die mense in die Noord-Kaap wat dit vir my kan doen. So is weer 'n uitdaging vir my daar uit te kom.